Hallo julle. Okay, net so laaste vinnige video voor ons loop. Ag, Jesus, ek wens ek kon net hier bly. Dit is so mooi. Dit is awesome, julle. Dis lekker om bietjie by die see te wees op die strand. Kyk hoe mooi is dit. Kyk die water. Hoor die golwe deur aan die kant. Ons gaan nou môre gou kom visvang 'n bietjie en braai en kuier. En bietjie tan maybe. So ja, dit is wat lekker is. En weet jy wat? Mens lewe net een keer. So maak die beste daarvan. Lewe voluit. Sê vir die Here elke dag dankie vir alles en waardeer wat jy het en waardeer almal in jou lewe wat jy het. En geniet net jou lewe. En maak die beste daarvan. Yes. Kyk jy, as ek nou hier kon net 'n tent opslaan vanaand, né? Sal ek net hier kamp, ek beloof. Maar ons mag nie. Mooiste plek, Kosie Baai. Ek was nog nooit hier gewees nie, dis die eerste keer. Ooh, daar's 'n skulpie. Okay, daai is baie mooi. Julle, ons gaan môre mooi video's neem en foto's van al die plekke. Ons gaan so afloop. Ons gaan deur die kant wees. Ons gaan deur wees môre. As sien julle? So julle beter kom kyk. En kyk hoe mooi is die mense. Almal is nice hier so, hoor. Alles is lekker, is mooi groen. So ja. Dankie Vader, ons het dit veilig gemaak. En Sondag gaan ons weer seker terug Polokwane toe. So julle geniet die aand en dankie dat julle saam met my see toe gekom het om te kom kyk hoe lyk dit hierso. Ek waardeer julle ondersteuning. Dankie dat julle my follow en my goed like. Nog 'n laaste keer. Ooh, die windjie begin nou waai hierso. Dis nou laag getuig, maar sal seker nou opkom. Ek weet nou nie presies hoe laat nie. Cozy Boy. Cozy Boy. Was hy julle lekker aand. Ons sal môre vroeg hier wees om vis te vang as die sonnetjie opkom. Is ons hier op die strand. Alright. Goodbye.